Wat is nie kos nie. Ja, maar as 'n snack, dit kan my so lank oordra. Oh my word. I'm already in. I'm already in. I must just bring the mic up. Did you just buy that dude now as well? Yeah, with the V-Bucks I got from the other guy. What V-Bucks did you get from the other guy? You get 600 with the lizards. And then I had 200 V-Bucks. So then I got him. Show off my tattoos. Okay, we just all play groups, okay? Ik weet niet waar Marie het is. Nee, Marie het Oké, ons kan een beetje speel wanneer ze inkomt. Okay, so vanaand die mense moet vir ons op die stream vra what's questions? Vra. Hulle moet vir ons Engelse woorde gee en hulle moet oorsit hulle Afrikaans. Nee, nie Engelse woorde. Hugo is my beste vriend. En ek dink ek was jou beste vriend. Okay. Ja, is my beste vriend. Maar okay. Moet vir jou vra. Nee, jy kan nie my vra nie. Nee, jy kan nie. Dan ek moet vir Google vra of in 'n boek soek. Wat is die dictionary? Woordeboek. Woordeboek, ja. Musika sê nee, jy moet nie Engels praat nie, nee, weet jy? Geen Engels nie. Afrikaans, Afrikaans, nee. Hallo Mystica. Hallo Mystica. Oef, nog twee speciale mensen wat ons kijk op ons stream. Dit is Mystica, dit is mijn dochter. En dan Stella Ray, dit is mijn stiefma. En ja. Hulle kyk van ons vanaand. Hashtag, jy moet die achtergrond stream so'n bietjie sagter sit, hoor. Wat die achtergrond stream? Ek... Ek het jou gemoed, is het stil. En Noob, jy kan nie stil bly nie, wanneer ek het vir... Ek het gesê dat jy is baie snaak van jou Afrikaanse. Ok, mense, haal julle kode af. Haal julle kode asjeblief af, wat een mens kan speel. Ja, asjeblief. Jou hond, hy blaf. O, jammer. Die kat maak miauw. Hallo, Stella. Hallo, Stella Rai. Stella Rai, Stella Rai. Okay. Wie het dit nou gesin? Wag, julle moet kanselleer asseblief. Blokkie. Ja, so dit kan. You have the code. Ja, okay. Jy het die code. Blokkie, jy het nog die code. Jy het gesit. Jy het die code uitgesit. Een van julle twee het die code in. Nee, want julle kan ons customers doen. Jou code ook skoon. Myne is skoon. Myn is weg. Jy moet ready up. Gereed op. Ja, iets is daar. Druk die begin knoppie. Druk die knoppie. Dit gaan een lange aand wees. Speel. Hashtag.
Dis die hashtag hier. In Afrikaans is hy hitsteken. Nee. Ek sien dit so, ek sê dit so. Nee, jy moet sê, hitsteken. Hitsteken, hashtag, hitsteken. Nee, maar hitsteken. Jy kan allemaal doen. Hallo, Nesquik. Hallo, Nesquik. Nee, hy is so stofseier. Ooh, ja, maar Kirby is een Kirby. Die Kirby, ja. Ik... Auw, goed. Jarenlang. Toen die toilet van buiten die vliegtuig gesit het, was hy uit, was hy moe. Toen kreeg een nieuwe motor, waar hy iets gebrand is, en toen had hy die Kirby. Ja. Die mense op Twitch moet vir Wendy vra wat 'n scooter is in Afrikaans en die regte naam vir dit. Ja. Sy het een gehad jare terug. 'n Boomie. Ek kom nie poe. Doomsday, goeie naam, kan jy hoe almal tekere gaan. Daar is vir die haas. Die haas kan sit. Nesquik. Ja. Ek kan sit nie. Ja, tannie haas. Die tannie haas. Tannie haas wat eet wortels. Okay. Waar wil julle land? Waar land ons mense? Grand Glacier. In Afrikaans asseblief. Grand Glacier. In Afrikaans asseblief. Nee, voetnot is nie Afrikaans, dit is Engelse woord dat daar. Ek moet vir dit in Engels. 'N naam. Ja. Ek sit te dink, ek is rooi vir Kiki, rooi vir Bly Wiki. Hashtag is hutsteek. Maar wat is New Gaming nou in Afrikaans? A nob is a tolly. Oh nee. Tolly speelerige. Ok, hier is jou nuwe naam in Afrikaans. Tolly speel. FCZ. Dan roep ons om maar net om op. Ja. Ons moet maar net kom op taal, punt. Jo, kom hier. Hallo Marie. Hallo Marie. Dis Marie. Marie, was jy? Jy moet kom speel. Ek is net super stom. Kinders in die wind. Ek het een genoeg. Ek moet nie vir my so lachie. Jy het die eense gat geskop. Gat geskop. Okay. Wat anders? Kom je poka. Afrikaans van Nesquik, vinnige haasie. Kijk, en Jetle? Noobe! Dit is nie noob nie, dit is skommel. Skommel! Yes! Noobie, jy kan nie my mense vat nie. Ek het een kill. Ja, ga jy eie mense kry. Wat? Oh nee. Wat dan nog? Wat
verstaan nie, hy is nou regtig rude. Dis nie. Dit is Afrikaans. Hy sê sy naam is Toy. Hallo, kom maar skommel. Strawberry, wat? Waarvan hou jy nou? Hallo, Stormy Boy! Ah, wie het my kus opgemaak? Die tweede een. Dit is Noobie. Ek is een Noob. Ja, en die hele ons chat volg op die uitzending vanavond, ja, is alles in Afrikaans, ja, gaan baie snaakse name hoor. Rooi tieke. Hier kom Marietta. Sy sal so, sy sal vir julle uitzoek. Egg with the O on it. Oh, hello! Oh, hello, hello! VIPC! Die al bekende apteekster. Goeienaand. Hallo, Marie! Goeienaand. Hoe heb je zo lang gevat? Hoe kan ik het gaan? Wat? Je hebt mij moest nog gelos. Je hebt van Joel net zonder mij. Ja, jy was nie in die lobby nie, dis hoe kom ons ontvang begin. Jy het gewys dat jy was toe klein is af. Dis jou eie skuld? Is dit so? Dis so? Weere. Pas op, sy sal vir jou uitsort, ne? Uitsorteer, nie uitsort. John, het jy dan nie Afrikaanse naam nie? Wie? Wie? Natuurlijk het ek Afrikaanse naam. John. Ja. Is net John. Ja, dis Afrikaanse naam, is dit nie? John. Ja. It is. Ja, Afrikaans in Engels. Ja. Unless jy is Spanish is in Spons en dan sê ek Hoortie, daar is jou Juan. Daar is jou jou dubbel skoot goeders. Die dubbel dinge. Jou dubbel dinge. Wat sê jy, hupskloppie? Mense, luister, wat kyk van ons hier op die stream, jylle moet vir ons vragies vraag. Is dit reg? Ok. Hy mooi gesê. Ok. Wat is tubeless tyre in Afrikaans? Wat? A tubeless tyre. Tubeless tyre. Yeah. A stofsayer. Nee, dit is 'n binnebandloos buiteband. 'N binnebandloos buiteband. Ons so baie reckless is hier, hoor. Het jy? Dit is 'n diamant kwaliteit. Oek. Ek span wat ons. Sien wat so klaar daar. Right, wat maak hy nou? Kan jy beter hoor? Okay. Twee op my. Kan nog. Nog wat. Ooh, en nou. Okay. Hy is nou gesien nou 'n goeie melkskommel. Dit steken is alheen. John Wick. Die uitleken moet ingaan vir herstelwerke. Nee. Die knoppie is een stikkend geskiet nou. Die oor, die blaf. Kijk maar. Jakob, jy kan een echo, maar dit is nie van Jakob. Kan ons lobby't?
Dan hier ons gaan nou na die. Is hulle nou alweer klaar plat? Dan die patent punt. Portie love it to me John. Portaal. Oh, portaal, ja. Jy sien, sodra ek inkom nê en John is by, dan bly hy stil en praat en niks Afrikaans nie. Ja, ja, nie wat nie, askies. Marie, askies, hoe kom van die regte? Portaal, nie lobby nie. Ja, en dis askies kan nie hoor. Hy wil, hoe jyne. Sê die oom. Ja, kyk, dis moest daar die jong, dis moest daar die jong mense wat saam met ons ouerige mense speel. Mense? Maar oom en tannie noem. Oh, genade. Dis moest daar regte Afrikaans, oom en tannie. Ja. Mense. Oom vir Titi's, tannie Wotie, tannie Marie. Ja. Dit is so lekker want ek die jongste. Oh, sorry John. Ja, John, jy wil sê wat? Ek het 'n uitdaging. Okay. Vir ons. Wat? 'n Uitdaging. What's it? Uitdaging. Dis wat ons elke aand doen. Dis ons doen dit elke maandag, Dinsdag, Vrydag. A challenge. Ja. Uitdaging. Uitdaging. Oi. Dis 'n oi, soos 'n oil. Wat vir probeer is dit? Uit, like out. Okay, John, wat is jou uitdaging? Alright. Vir Titi. Mhm. Kies 'n nommer tussen 1 en 5. Okay, hang dit gou aan. Thanks, Masher. Baie dankie. 'n Gift tier 5. Ons het 10 erf 10 subs gifts gekry al. Dankie, Masher. Dankie, Masher. Wie ek gaan my gelukkige nommer kies 1. 1. Dit was myne. Hallo Tannie Die a lot van Take a lot. Hoe gaan dit met Tannie? Just subscribe as well. Dankie vir die 4 boeke, nie koeke. Dankie maar dit. This is right. That's right. Okay, die uitdaging, die uitdaging, ja. Uitdaging, ja, is 4 hoeke. Oh my goodness, okay. Okay, so ons moet nou na die 4 koeke gaan land en die kersies by mekaar bring in die middel. Waar kry ons mekaar in die middel? Reckless. Wat, ek het nie luister nie, ek het echt uitgesê, 4 hoeke, 4 hoeke, roekeloos, 4 hoeke, en wat is die andere, hoeke, oh, kom maar, die met hoeke, like a prostitute, nee, wat van die stasie, die, recht mense, julle het gehoor, ek gaat die minder hoeke selle kijk nie, wat de hek, is de vrede, hoeke. Guys, hoeke. I'm sorry, I have to say this in English, but nee, my translator in the back is kak useless. Stille, wat soek hoeke daar? We just heard something completely different. So. Not hoeke. Not hoeke. Ek gerestaureerde. Lekker lach, ons moet om die 4 hoekers gaan slaap. Ai, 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 ok. Mariette? Ja? Klap die knoppie, please. Nee, ek ken nog nie die reels nie, so ek kan nie dat... Ja, wat moet ons nou doen? Ja, wat is die reels? Ek hoor net 4 hoeke, en dis dit. Ja, ek het dit hoeke gehoor. Dus hier kom het ons hier nabij en hy bly by ons op die hoek. Ja, ek bly 4 weg van die hoek af.
sê hy klap die knoppie, maar Red se knoppie is nie geklap. Ja, want ons wag nog vir die reels. Ons hoor net ons by vier hoeke gaan land, so ons weet nie wat is op die hoeke. Alles gaan land in vier hoeke. Ja. Hoor in Google Translate tyd daar. Hoor net klik. Yes. Jy weet nee, John, as jy wil kroek, moet jy jou mechanical keyboard uitplug. En dit is nie 'n vat. Meganiese drukkie sleutelbord masjien, sleutelbord, ja. Nie alles gaan. Okay. Hy praat in 2 desibels op die oomblik. 4 hoeke ons gaan. Land by Rebels Roos. Is jy op wat se selfoon? Op wat se selfoon toring is jy tans, want jy breek 'n bietjie op. Net 'n bietjie, jy meen baie. Hy sê 5, sy 5G het uitgebreek, hy is nou op LTE. Ja, nee, E, wat? Wat noem hulle dit? Op E. Ja, net op E. Okay. So die vier hoeke is Brutal Beach, Brawler's Battleground, Castle Doom en Rebels Roost. Die plek waar ons mekaar kry tussen Restored Reels en Reckless Railway. Is dit reg, Jean? Dis reg. Oh, sy, dan okay, wie land by watter hoek? Ja, wie land? Ek gaan nie by die ek gaan nie by die gifblikkie land nie. Oké, okay, ek weet ek Wendy by die gifkasteeltjie nie. Oké, okay, Wendy hou van Brawler's Battleground, so sy gaan daar land. Noob kan Brutal Beach het vat, want hy hou van die groot koppe. Ek sal met die blikkie Doom gaan speel. Ek sal by Rebel gaan. En dan Marie het maar soos 'n Rebel daar gaan en Marie sy nie. Ja, ek is mos maar die rebellies ene, okay. So. Dit knoppie. Ja, sy. Dis seker maar goed, ek gaan na die blikkie Doom toe, want ek is klaar in groen. En dan gaan ons na die treinstasie toe. Of na die gebreekte plek toe. Ek sien waar die dinge staan die rond in dit hal. Moet dit nie jou arms in die lig of gaan jy lig gaan jy deur die ronde dinge ook val. Wat is kom in Afrikaans? Circle. A circle. Circle. Oh my god. Die een begin met 'n C en die ander een met 'n S. Sone. Veilige sone. Ja, die veilige sone. Veilige sone. Ons moet blykbaar die fire die Google Translate asseblief. Ja, daai meganiese ja, Masher, hy mag nie dit Google nie. Selfs die lewendige een help om jou so goed op die oomblik hier. Dit is net choopstil geraak in die agtergrond. Want hy mag nou nie vertaler te gebruik nie. Maar nou bring nou so 'n bietjie die Nesquik in dat die vinnige hasie ook saam met ons kan kom. Ja, waar is die hasie? Okay. Ek gaan daar na die bietjie na die kasteel waar die doom gemaak word. Ek connect nou. Van haar ek maar dan. Hier kom ek dan. Al om die ronde. Wat is brawlers in Afrikaans? Brawlers. Kom ons brawl 'n bietjie. Dan hou jy net op vuiste klap die hele tyd. Die hasie kom. Hasie kom ook. Oh, ek connect nog steeds en julle is al in die bus. Oh. Ja, maar Europa se. Dit gaan nou net drie hoeke wees. Ek dink dit sal 'n bietjie kort wees. Dis okay. Ek weet dit ek gaan dit nie lank leef hier by die kasteel van Mickey Doom nie. Ja, kyk, ek is kort van polis. Oh, daar's mense. Nee, ek kan nie daar ingaan nie. Of wat? Nee. Okay. Land langsaam. Oh, gosh, okay, waar's ek?
Ok, ek is uit die bus uitgegooi. So pas uit die bus uitgegooi. Iemand het dan net 'n kroon laat val. Dis die Xbox. Dis hoe kom. Ja, ek sal maar rasie in kry. Ek sien julle wil nie haar. Die bunny! Okay. Hallo, nee, is quick. Goeienaand, Jena. Vier mense. Hallo, hallo. Ek gaan gou myself moord toe die kantoor. O, jesse, julle, ek gaan ook 'n bietjie kort land. Nee, ek kan nou nie hier land nie. Ek gaan mos nou dood gaan nie. Julle is stil, mense. Ja, ja, daai twee is nie vir konsentreer. Ek konsentreer. Kaksena. Dis 'n groen ou. Dis die ekkie, ek is hier naby hom. Ooh, gatas, hulle is gekant, ek het nou nie patrone nie. Ooh, nee. Ek kan al sien klas hier probeer. Ek gaan nou maar gou hier gaan. Dit is stil by my. Ek het dink dit mense gesien, maar dis stil hier. Jy's lekker. Okay, wag, wat ek. Ai, wat doen jy? Wat doen jy, sis man? Dis baie lelik van jou. Sorry. Wat heb je gedaan? Dat is fijn. Ik kan niet voor mij schieten. En als je die pomp gaan rok schiet, dan is het niet echt. Marie, pak zo'n plafie. Ja, pak zo'n plafie. Dat is een oude. Wow, mijn neef, plafie is dood. Hoeveel mensen bij jou? Dus, hier naar mij staan en stil. Ik weet niet wat ik plan. Nu ga ik hardloop uit. Waar is die ander maatjie wat nou hier rond gekruip het? Kom hier so, waar is jy nou? Waar het jy hulle sensie gekoop? Checkers. Ok, hier is 2 voete nou by my. Oh. Ek kom. Weet jy, ek kom voor jou. Right, ek is nou in 'n kaart vorm. Ek gaan nou net. Oh, hallo noob. Wie eet wat? Vanessa, wat eet jy? Ek het chips. Ek het kouslaas. Wat so goed eet jy? Kouslaas. Hans Dora. Tommy boy, dankie vir jou community gift. Hans Dora. Drink as mash gegeen. Baie dankie. Die gebraaide vleis gegeen. Wendy, klim in die kar as jy kan ry. Hoi, Missy, Missy! Noob sê die G-Wagon kort liever matklap vir die spaarwiel. Gebruik jou vuiste in die papabandjie. Betaan nie, waar is jy in die plak? Dit is een groot plak. Ek is... Oeh, hier schreef my over my. Oh my gosh! Dit is baie mense. Ah, ek kijk waar. Dit is jylle span. Oké, jy sê... Rij weg, Noob, rij weg. Skommel. Skommel dat jy daar uitkom. Jy gaat dan nou ook weer een melkskommel raak. En jy lyk of jy op hitte is. Want sy melkskommel bring al die mannen naar die haarde. Oh my genade. Hy moet hy stuive latex, kyk jy hardloop by. Dan nou alweer een plastische latex doen wat rondraak.
velletjie. Hy probeer nou kyk waar. Al wat mens hoor is hy hartse besproet. Dit is goed. Ag, julle. Nou doen julle nou hierdie nou aan my, rarig. O, genade en daai karakter is kamp nou lekker hier by die kaart vandag. Gaan ons kyk. Ek probeer kyk waar is. Nou gaan o, gelukkig het ek nou net daar uitgevaal. Los hy, tak. Okay, wat dan nie, maar nou gaan sê dan. Sien nou daar by die blik hier. Ja, as jy so opgaan net so by die trap hier sal dit klink vir hulle saam met jou gaan. Hulle is, ek sien die Nou so 'n bietjie happy juice en nou. Nee, wat gaan nou maar die happy juice van nou los. Nou net eers gou gou hier 'n ander paar. Dis 'n skeetstappie. Wou laat ek eers gou 'n bietjie swem, ek kan nie meer man. Net gou 'n dip gevat daar. Dis bietjie warm in hierdie storm nou. So maar. Jy storm boy hier times 1. Pas vir jou 'n mediese hulp sakkie. Plak 'n pleister, suster. Pleister vir my hart. Pleister vir jouself tot jy pleister. Hallo, is dit daar waar jy net kak soek? Oei, ja. Okay, Mesha sê iets. Without Google Translate, noob. What do you call a snelweg in Duits? Wat se? Ek wat? Wat se snelweg in Duits? Oh, snel. Sorry, in Afrikaans. A snelweg. Wat is 'n snelweg? Maar 'n snelweg nie Afrikaans nie. Nee, maar wat is dit? O, wat is dit? Okay. 'n snelweg. Nee, 'n snelweg. Hulle moet verduidelik wat is 'n snelweg. Snelweg. Ja. Dit is soos wat die, is dit iets van die nuus? Ja. Nee, nuus. Dit is soos wat die Jomers altyd gesê het, maak snel. So dis nou wat is 'n snelweg? Dit ryk vrot. Jy sê kan soos 'n ysblokkie. Nee, hierdie Grand Leisure gaan jou kan red hier nie. Nee, liefie, wat is 'n snelweg? Ja, dis vir noob, is dit nie vir ek nie. Okay, kom ek gee julle, kom ek gee julle 'n wenk. Ons gaan 'n snelweg moet vat as ons by julle toe kom. Ja. Wat kar? Jy gaan eintlik op 2, jy gaan eintlik vat hierdie regte snelweg asseblief. Ja. Ry. Straat. Jy is op die regte pad. Ja, 'n bietjie groter. O, ek moet iets sê nie, jammer. Noob, jy moet iets sê. Ek weet nie, ek denk... Ek kan dalk nie jou gaan kry nou nie. Die brein is smoking. Die brein is smoking. Die brein is smoking. Ja. Ja. Ek kan letterlik die rook by sy ore sien uitkom. Ek wil goed kyk. Wat die 15 genade dat gaan slaai. Kom sien. Kom sien, het stekker gestop. Ja, sy knoppies, sy knoppies moet stekker geskiet in die vorige rond. Ai, Op die treinspoor daar, ry hom plat. Daar het ons 'n nuwe matklap op hier. Oeh, los my kaart. Ja, ek kan nou, ek weet nie wat gemaak en waar jy. Nee. Okay. Oeh, cook sisters. Ja, dis ek en jy wat plan. Die ding wat my irriteer is wanneer jy so slide en jy boost, al is my skerm of my settings se blur af, blur dit nog steeds. Ja, maar blur vir my ook, ek het 'n lag of 'n ding aan die gang.
Epic en Fortnite op die oomblik het als net opgeneem. Checker. Mensen wat, mensen wacht voor een antwoord van jou nu. Ik heb net een beetje antwoord. Wat heb je gezegd? Wat is dit? Dit is al meer recht. Wat is de snelweg? Wat is de snelweg nu? Kom. Kom maar even voor de recht. Ga je me helpen? Dank je maar. Oké. Ons rijdt, jij mag van die snelweg. Maar Lucas doet ook. Ons rijdt wat? Ons vat die snelweg naar Luca toe ook. As jy na, as jy na Luca toe gaan, of na toe rai, of na Marie toe gaan, of ons na Woody toe gaan, of ons na Luca toe gaan, ons gebruik die snelweg. Trip. Nee. Kom aan nu, kom. Snel weg, dink nou mooi. Snel weg. Nie wegsmelt as een blikje ijs in een drankje nie. Dis net vir jou parking, kyk hier so jylle. Daar is een liedje met die naam Snelweg na Hel. Dat is een wat? Oh, van ACDC. Yes, kyk hoe vang hier Afrikaner hier langs my dit op. Nee, dis so soutie soos wat sy dink nie. Ek kan maar vertel het nou, weet jy. Snelweg na die hel toe. Hou maar die halte. Daar zij. Mensen zeggen ik een vriend nu. Je hebt het weggegeven. Ik heb een vriend Paul, maar zij is tof. Wat? Jij wat? Wat voor Paul? Voor die vier oogjes. Een vriend Paul. Dank je voor die lessen, meisje voor die wink. Right, Stormy Boy, as jy nog daar is, dan gee jy nou vir ons 'n woord. Wat 'n bal? Wat 'n bal praat nou, verfyn. Of Stella kan vir ons 'n woord gee. Ja, waar? Ja. Waar Stella? Kyk sy van ons. Sy gebruik ons baie groot Afrikaans. Kyk. Stella is baie goed in sy Afrikaans. Maar hulle gaan dit nooit kry nie en ek dink 'n paar Afrikaanse ouens sal dit ook nie kry. Kyk, oké, okay, hier is een of julle twee souties. Wat is 'n domkrag? Iets wat is kom dom. Wel, John het 'n soort van 'n idee. 'n domkrag. A stupid energy. Dis well, ja, soort van, maar daar's 'n spesifieke woord vir dit. It's a tool. Kom ek gaan jy nou een leidraadjie gee, ek gaan dalk weggee. Jy gebruik dit aan 'n kar. Aan 'n motor. Nee, vir 'n kar. Vir 'n kar. Spinner. Hulk smash. Wat? Hulk smash. Hulk, wat kan alles Hulk smash? A hammer. Nee. Donkrag. Nee. Knorboer kan hulle ook sit en aandink. Dis wat ek sê, hulle gaan nie weet wat 'n knormoer is nie. Ja nee, dit wat is 'n knormoer. Dankie Marius, ek het geweet ek something that you miss. Dis nie 'n skoonma nie. Dis nie 'n skoonma nie. Ja nee, kyk. Kom noob, jy wat 'n man is wat 'n kar ry, moet weet. En wat van uit engineering of ingenieurs area uitkom is wonderstel. Ja, ja, nee, maar jy het Engels geleer, nie Afrikaans nie. So dis 'n dan 'n ander mooi enetjie, 'n vonkelprop. Jy het vonkel te veel woorde wat. Ja, 'n vonkelprop moet jy net vonk. Soos nou. Vonkelprop is 'n champagneborrelprop. Ja, ek weet ek maar vonkelprop is eerste wat se domkrag. Dan is vonkelprop is wat nee, Julius aan ding dink. Die eerste ene domkrag, wat is domkrag? Jy gebruik dit wanneer jy hy lieg net soos ek.
Hy lieg net soos ek. My broer Jack. Sê gou weer. Hy lieg soos ek. Ja, Masher. Knor moer Desi de Melker is nie, dis iemand se skoonmaak. Bokkie, kom ek sal dit so. Ek moes dit nou die oggend gebruik het. Toe ek 'n pap wiel vervang het. Spanne. Nee. Amper. Vanessa, ek kan glo. 'n Spanner is 'n sleutelmoer. Moer. Moerslewel. En wat is 'n bobbejaan? 'n Bobbejaan is 'n bobbejaan. Die bobbejaan is 'n kraam in die bosveld. Iets wat in 'n boom klim. Is that the thing that lifts up the car? Yeah. Jack said yeah. Yeah. My broer Jack. Okay, Bokkie. So domkrag is Jack. Bokkie. Volgende keer gaan ek vir jou wys. Ek is lus vir 'n domkrag. Jack Daniel. Ek het maar net gehoor nie. Dan die volgende woord was 'n knolmoer. En is en nie wanneer jy kies te dik pomp van iemand jou moer strippie. Normaal. Is dit 'n max of bolt? Nee, nee, nee. No. Maar is dit 'n tool? Het gebruik jy dit? Ja, ja, inderdaad. Wat bespreek hulle nou, Bertani? 'n Knormoer. Knormoer. O, okay. Dis ook iets te doen met 'n Kon nou uitkrik. Nee, dis ook hier 'n skoonma wat kwaad is vir jou nie. Dit het ook iets te doen met 'n kar. It's something to do with a vehicle. A steering wheel. Nee, daai is 'n stuurwiel, my vrou. As maar jy te veel karate water gedrink het tussen die oggend ook maar 'n knormoer. Maar ja. En jy weet ek knormoer gewoonlik al die troubles, jy weet mos dan. Wat fok hier kom die stormpie. Ja, en ons sit op die verkeerde kant, ons moet dit opgaan. Nou dis net mooi begin hier by Brollers waar hulle twee nog gedooi het. Ons sal ja, ek kan met die brut nie. O, hier is eintlik meer so 'n Chain Valley kit dan okay. Daar waar Arends en Foxter. Ag, help die twee uit hulle misery uit. Is 'n starter, hoetie, 'n kar starter. Starter right. Oh. So that's what is I'm not knormoer because I normally start. Maar het jy op die dag? I'm sorry, I got to say this in English, but Afrikaans is so weird. It sounds like you just want to moer. Okay, stop weer correlated in funk prop. Wat? Funk prop. What? No ways. No funk freaking ways. Is nog steeds iets op 'n kar. Kyk hoe lank bly daai ou in die lug, nê? Hoe kry daai ou so lekker hoog gevlieg het? 'n Kar het normaalweg 4 van hulle. As ek reg. The wheels. Nee, klein kar, 'n klein iets wat jy prop. You said 4 of them. Ja. Hy het 4? Nee. Dit is gewoonlik 4 in enige kar. En jy het as jy 4 in 'n kar, jy moet dit vervang as jy om diens. En 'n bike het 1. 'n Bike het 1 en 'n grasnyer het 1. John. 'n Vonkprop. En 'n kar het 4. En 'n kar sal 4 hê normaal en 'n grasnyer het 1. Cylinders. Nee. Close, maar nee. Vonk. Think about vonk. Funk up the jam, guys. Nie funk nie, funk. Ellie het die woord gesê. Sy sê squat plank. Oh ja, David, dankie, ja. Dankie, Ellie. Ellie, help vir julle. Funk, John Spark. Prop, plug. Spark, plug. Ek het 'n bright idea. Spark, plug. En dit in dit let me explain kom ek gaan nou sê jy weet die water hier by my huis
kom nie van die munisipaliteit af. Ja. Dit kom uit die gat uit, in die boorgat. Nee, hoor jy? Ja. It's die ding wat in die gat is om die water uit te kry. Na my huis. Dis wat se dit. So pomp. Pompwater. Dis so iets, maar ja, dit is nogal die Engels vir daai woord is nogal taaf. Jack the Ripper. Hoekom sê jy Jack the Ripper? Julle wag, ek kom nog. Kom ek kom nog terug lobby toe of ek kom nog terug portaal toe. John, wat se dompelpomp? Hoor op. Daai sê. You just listen to the explanation. The water pump. Hoe kom sê jy net waterpomp? Nee, daar's 'n verskil tussen 'n waterpomp. Die pumps die water uit. Daar's 'n verskil tussen 'n waterpomp en 'n dompelpomp. 'n Waterpomp is wat op die tank is, pomp die water. Dompelpomp is in die gat onder die water om die water uit te kry. What's under? When you're under is under the sea, open in die water. Ja, binne die water. Wie moet nou so jou eksplet? Ek sê gou vir julle, op die vasak skrin. Die tyd wat ons hier klaar is, weet almal van die meer van karre en die fiets anders. Wat is submersible pump? Sy dalk gewoon na weg. Wag, ek het 'n beter ene, Otie. Rico het ene vir jou en John. Okay. Hy sê, julle moet vir my sê, wat is die woord opkikker? Wat? Opkikker. Dis daai ding wat jy baie. Ooh, nee, ek kry hoofpyn nou van al die is Afrikaanse woorde. O, jemma. Jo. Slakke appelkart, maar jy is goed. Ek red so 'n bietjie meer betekenisse, maar oor die algemeen is dit sê kom ons sit dit in 'n konteks van mense. En nie medikasie. John opkikker. Hashtag opkikker. Jy behoort dit. O, hang, hulle gaan nou baie. I know what I'm saying. Kan jy imagine hulle Google dit nou? Marie. Die een op die stream, o, hang, hulle gaan nou baie. Gracias. Well, it is kind of dit is 'n bietjie van 'n opkikker. Maar dis hoekom ek sê hashtag in terme van mense emosies, nie medication nie. Party mense gebruik nog LSD TV. Jy moet 'n glimlag op jou gesiggie sit. Das. Dis dit sê as jy net daar in die background sit, jy moet. Ek dink like catch a wake up or nee. Smile or happy or be a cheer up or something like that. There you go. That mean cheer up. Yeah. Okay. John, wat is die uitdaging nou? Nie weer vier hoeke nie, dit vlaai nie. Wat sê die lady dialogue? Okay, I don't even know what. Ek weet nie wat daar is. Ja, wat 'n fop. Oh, en dis van stelle, nee. Okay.
Maria. Stop spier. Ja, John. Net genees is verbande en net minies. Net wat? Spiedie verbande. Ja. En net minies. En twee wapens. Alles. Alles. Okay. En niks flash. Plons. Ja. Niks plons. Nee. Kunnen we weer een challenge? Ja, net verbanden en klein botteltjes. Wat? Ik is een alkoholist, ik hou van alles groot. Jammer om een probleem te hebben. Klinkt voor mij naar jou. Wat is een pop? Een popspeer. John, wat is een popspeer? En dan gaan hij zo. Ik zo. Je kan niet googelen, nee. Hij googelt het. Nee, ja. Hij is op Google Trend. Ik googel die challenge niet. Je smeekt aan het zo'n groot. Anna. Ik heb 10 minuten. Maar ik heb nog geen zin om te schieten. Ja, zie stellen. Hij is boek. Oeh, never mind. Kan ik dit Google dan? Nee, vooral voor clues. Laat die mensen zien. Oké. Geef mij clues. Wat doe jij met het? Hoe lang jij? Want als ik ga zeggen wat je daarmee doet, dan ga je jouw vraag laten, want je kan er niet aan heeft gedaan. Oh. Hey man, wat is allemaal? Ek moet dan verbind te sy. Ja, het is recht, Fifi. Wat is Popspin John? Is dit Mappies? Nee. Wilkie, jy syg aan dit. Jy syg aan dit. Oh my. Oh. Nee, dat is een strooitje. Is dit een strooitje niet? Oké. Of niet jij? Kom ik zeg, niet jij zei. Is dat is het tussen roodmuis? Is het een lollipop? Nee. Dat is iets wat je kan eten. Oh. Is het iets wat je kan roken? Anything to do with the tongue, it's not that. Dus als je iets wil... Wat is het zijn op dat jij zegt? Wendy, dus als je iemand zo stil maakt, zie je hele tijd. Ja. Troost. De dam. There we go. Dat is... John said it, there we go, met haar te Google. Nee. It's a pacifier, she's a dummy. Okay. Fox spear. Boeien. Mystica, ek hoop jy het al gehoor, as jy vir John Hoek bring, ons onthou die Fox spear, hoor. Wat is aan die af? Wat het hier in vir kakari doring mix met woestynroos? Wat is dit? Brandewijn en kok. Dit klink so. Dis 'n oulike jene. Wat is het dubbeltje? Kijk nu die er nog. Wat? Ja, klap van André. Moet voor onze woordje. John, jy het niks gesê van kaktus en nie. So ek het net lekker gekaktus. Kaktus in die bos. Wat allemaal? Wat is John? Wat allemaal? Wat van de red line? Die is een mannetje van mij. Wat? Duivelkie. Twee. Dat is een red. Wat in je daar? Is er daar?
And it's worse. Hey, Mark, you're the fastest. It's harder as a Lego. It's harder as a Lego. And I don't Google. Sorry, I had to mute hashtag. That echo is getting a bit. Oh, sorry. Yeah, I can still hear him. Are you getting any mic-ies? Nee, jy kan nie dit kry nie. Jy het niks gesê van kaktus nie. Ek het gesê jy moet ja. Minis en bandages. Alle, dat ja, dat dit is al jy nee. Ek sal jou gou net 'n minuut in die kop. Langer te mini as nie 'n mielie nie. Hy jy gaan hom stronk uitgooi. Okay, net minis dan. Niks kaktus in. Wat is dit? So bad vir my tran. Ek weet nie wat tran is, maar kleur is kite. Is wat? Kite. Like flying a kite. Okay. Aan wat ek langs die tran sien. Is tran sien. Okay. Okay. What? Transvestite kite? What? Mia! What the hell, Annie? I'm not making a call. Ek wys hier dit bestaan hy haal die HAT uit. Die best Afrikaanse woord wat ek het is goed sê. Ja. Maar ek het gedink dit was 'n baie jy daar wat is dit is die nightmare. Is the kid with the dying bird in the world is like a baby. Oh my gosh! What? Weet jy wat die dying machine is? Ja. Nee, jy nie. Ek is. Johan, wat is die dying machine? Wat is die dying machine? En het gebeur nie op die staande. Wat is die dying machine? Ja. Dit is my middle naam. Oh, my God. Hy weet dus waar ons ons klere kan vat om reg te maak. Ek ken van klere fix. Ja. Dit is my turtle naam. Is dit wat jy te noem die is? Dit is wat jy Say hello to my turtle man. Nee, misschien. Ik heb hier de mensen iets anders om te praten, alsjeblieft. Ja, die gesprek is eigenlijk baie zuid gegaan. Het want te gaan, wat een eindbestand is. Hij wist hier dat zijn middelnaam. It's a knitting machine. No, it's not a knitting machine. A sewing machine, sorry. Doomsday says no. No, it's right. On... All of us. You know what all of us is? So we're gonna wash something. This is a picky slang off the bones. Slang off the bones? What did they say? They're gonna say all of us. Water. Shower. Mine. He's paying for a shower. gonna wash the head. Oh. Okay. Message is okay. Koppelaar. Koppelaar. Is die mens hier met die kans anders as kar goedem. Hierdie mense. Nog van 'n kar. Ja, is 'n team. Kom 'n team aan.
span van se. Daar is van 'n kaart, en my bakkie vir die park se nasse van. Een van my bakkies by park se nasse. Is it something to do with copper? Yeah. Thank you, Lita. It's something to do with the cat. Here I was. It's okay in the back of the bucket. So far. No. No, it's not on the back of the bucket. The canopy. It's inside. It's inside where you sit. Inside, yes. Inside body driver, body driver, so the exterior. What's it look like? The steering wheel. Popalor. Is this... Yes. It's acting as a driver of the ground cement. Handbrake? Yeah. So it's nothing to do with gears. Steering wheel? Yeah, it's nothing to do with the gears. It's got to do the gear. So it's got to do the gear. Yeah. Yeah. The gear lever. And then, are you going to do the gear? Panic it off. It is a lack of work. Because you can actually make a cigarette of gear. Okay, now you're really locked. Wait, the mic is good. Hy het net grys wil inskaal. Shame, man. Wat die? Sy, maar hy was seker op 'n grys challenge geweest. Dis toch, ja. Wat die? Ja? Koppelaar. I don't know. Afrikaans people never ever, nee, nooit gebruik daai woord. Jy moet baie Afrikaans wees om daai woord te kry. Wat sê jy, is dit John? Is tot dit is die in English is mesje. Is dit wat? Sort of cigarette lighter. Ja. Mesje gee hulle nog 'n idee. Dis langs die rempedaal. Kom hier, nou. Kom hier, kom al hier. Nee, jy steel al die kills. Nee, ek kan nie net sag maak en narrenheid en julle skiet nie. Nee. Maar kyk, jy moet kyk hier wat is van. O, wag, kies mense. Nee, is niemand daar, ek gaan weg. Nee, laat maar eet, laat dit geniet. Hy staan klaar 9. Ek het nie gebeek nie. Dis ons vir baie mense. Ja, ons maak hulle sag en dan kom vat hulle. Ons marineer en hy steel. Ja, hier is baie mense. Ons skiet die mense daar agter. Dis soos jy invite hom, jy invite hom vir 'n bring en braai en vat hy die braai. Ja, kom ons sien ons eie vleis en eet jou nou. Hier is mense by my. Ja, nou het hulle een as my hier die bos uit geskiet. Dis twee spanne. En hier onder een hier bo. Hier sit twee ouppies aan die bos. Oei, wat een jas skiet hy vandaan. Van die boma. Hashtag. Ek gaan... Nee, hy kom in die lucht, hy kom in die lucht, hashtag. Ek sien, dit is in die kaart. Gaan weg, Wacht maar niet. Wacht, hier kom ik. Charlie. Ik kom hier. Ja, is fijn. Wendy, heb je gelezen wat zijn mesher daar?
Funkelwyn translate. Ja, kom sê wat is funkelwyn? Funkelwyn. Okay, ek kry die translate. Wat is Okay, so what is funkel? Something to do with wine? Yeah. Wine? No! What the heck? Yeah, Eddie! What's wrong? I've got this glitch that whenever I get a car, it doesn't always let me stay in the car. This new Google Translate. Ja, dis nu met sy Google Translate wat sy mechanische sleutelbord gebruik. Funkelwyn, it's iets van wyn, right? Is it all wyn? Wat die dink nou mooi daar oor? Funkelwyn, so dink nou net aan funkel in plaas van funkel. Ja, ek hoor is ekko. I'm gonna go now, guys. Anyway. Thank you for the game. So I will still be online, but we'll be playing with my friend. Thank you for the game. Thank you, Uitsteken. Lekker aan. Okay. Nine. Bye. Bye-bye. Tot ziens. Bye. Tot ziens. I'll just hang around till my friend comes online. Okay. Let me sit out here quickly. Mersh's dead as a Mr. Delay. Ja, Mersh, the delay is so that they don't stream snipe. Spreekaster. What is stream snipe in Afrikaans? Stroom sluit woord. Funkelwyn. Okay. Wat's die antwoord vir funkelwyn? Funkelwyn. Funkelwyn, ek dink dit is funkprop is mos sparkplug, né? So funkelwyn, sparkling wine. Champagne. It's actually just champagne, no. It's an American champagne. Rechtstreeks is kiet jou binnen in jou chops. Oh gosh. Dit is nie baie lekker nie. En hier volg die rechtstreekse uitsending van... van... Ek het een woord vir hulle. Nee. Ja. Wat is die broekhoes? No! A broekhoes? Ek weet ook nou wie jy dink my gesê. It's a cough. Something to do with a cough. No. Just a bit lower down. Pokkie. Is that panties? Pokkie. Ek doen dit gereeld. Ek hoes in my broek. Oh, sies! Vanessa! Sê die een wat jy kan ruik op die oomlikkie. I'm asking that specifically. Sies! Noob knows why. Sies, dat woord sien lekker. Sorry, ek het so slecht te hoesie gehad. Ek weet nog ene, maar ek weet nie gehad het nie. Hy is een beetje goed. Wacht, hoor hier ene. Dit was genoeg vir een ander. Nee, wacht, hier speel nog ene, wat is nog ene. En het is laat ene. Nee, ek speel met jou, maar luister, die Afrikaanse ding nou is nou klaar. Wacht, dat is nog ene keer. Wacht. Dat is nog ene keer, oké. Ja, maar dit is eigenlijk meer van een anglicisme. Weet je wat is anglicisme? It's a hard one. Dit is een opgemaakte Afrikaanse woord. Wat ek dink nie dit bestaan in Afrikaans nie, maar dit is 'n opgemaakte Afrikaanse woord. Hulle noem dit 'n patpysie. Sê weer 'n wat? 'n Patpysie.
Is it not a sidewalk? A road pimple. Yeah, a road pimple. That's a nice one. You know what it is. Like klein smart karretjies, maar 'n wit een. Oh, are you serious? Ja, Rico sê dis padpaisies. Small car. I guess it's going to be my last one for now. Oh dear, julle. Het klink my die skommel het nou uit Afrikaans lig uit gehardloop. Die skommel is skommel. You have reached your call limit. You have reached your skommel limit. Hulle is nou heeltemal uit Afrikaanse ligtyd. Maar skommel. Ja, Tanya, dit is Noob's Afrikaanse naam, skommel. What was that other one, Mariette? Because Vanessa stepped away. The sewing machine? Nine machines. Yeah, they asked what it was. Is it a puppet? He's laughing before he even gives the answer. So en eintlik sy volledige Lasher sê julle moet ligtyd bysit. Ons moet gaan nou nog Afrikaanse ligtyd bysit. Ja, maar wag. So Jean se eintlike volledige Afrikaanse naam is skommelende naaimasjien. Oh, ek dink. Is dit ons het jy een van daai skitmasjien? En jy's rooi tities. Ja, ek is rooi tities. Een van daai skitmasjiene. Hierdie mense sal dink as dink sy val nie. Hoekom het hy nou gegelyk as een van hulle? Sex program. As hy hele maskers as hy. What's that National Geographic? What? Sexographic. National Sexographic. Ligtyd. Ish. Ek het vanaand lekker gelag oor. Kijk, dit is wat jy die tijd wat ons... Wat sê Ellie? Dit klink baie verkeerd. Noobs kommel in die naaimachine klink baie verkeerd. Het laat, ek het een prentje gees, en ek ander woorde, my brein dink nou klaar, een oukie op een skitmachine met een melkie. met een blauw borrelgom melkskommel. Borrelgom. Ja, maar kyk, ja, wat is borrelgom? Ja, maar kyk, die erte van als is, daar staan hy nog in sy Flash Gordon outfit ook en doen dit. Oh gosh. Dan maak het ook so squeak. Vanessa, vraag hulle weer, wat is borrelgom? Ja, wat is borrelgom, babe? Glue. Huh? Borrelgom. Borrelgom. Bottle glue. Nee, wat? Dis nie iets wat jy snuif nie. Depends. You guys being perverted. Masher sê dis bubblegum. Ellie sê dit is bisexual. Kom. Wel, is blauw. Ja, blauw borrelgom. Dis wat Lady Gaga laat sy paper. Blauw borrelgom. Favorite flavor. Ah. Viagra is ook blauw. Jy het gesê. Ellie. Ah, Ellie. Ellie, you talking from experience or you assuming? Sy is not the general knowledge. Oh gosh.
Ja, ek genade mense, maar môre aand se pomp aksie aand gaan in. Patamarakas. Kyk, die Afrikaans gaan baie mooi pomp. Oh my goodness. Patom pomp pomp. En hy... Hy pompie van my! Oh my word, nee, jylle... Hierdie wapen wil nie meer pompie, hy is nou moeg. Moeg gepomp. Moer toe gepomp. Ja. Het is een van die geweer hee. Nou, Ellie sê, dit is nie die ondervinding nie. Jylle... Ja, dit was een rug geweest, hoor. Well, ladies and gentlemen, that concludes our rechtstreeks Afrikaans uitsending. Volgens morgen aan hier... Verraad Afrikaans of haal je weg? Rechtstreeks vanaf Frik Robinson's kantoor. Die man weg so nog mooi Afrikaans, klink net soos die mens. Hi! Weet julle, wat is een fort in Afrikaans? A wat? Is dit goed? Een fort. Een fort is een fort. Nee. Maar fortnight in Afrikaans is twee wekeliks. Ok, twee wekeliks. Rechter is op twee wekeliks. Oh my gosh. Fortnight is twee wekeliks. Rechtstreeks vanaf die twee wekelikse voorportaal. Nee, weet julle wie moet ons kry om vir ons die rechte Afrikaanse kom doen? Dis Rian Kruiwagen. Rian Kruiwagen. Ja, oom Rian sal vir julle mooi leer. Maar wel, julle tweetjies, jy het baie mooi gedoen vanaan. Ja, wel dan, ja. Wel dan. Hier is julle 50 randjies tot geborg die Rapsa. 50 randjies, wat dan? Trotse borg. 50 randjies vir jou, 50 randjies vir jou. Ek is so oud Vanessa, jy onthou 50 randjies, ek onthou 20 randjies. My uit die kondensvak steek in my keel vas. Ek drink kondensmaak koffie. Lekker, dit is maar vet lekker. Jou foon het ge... restart in Afrikaans. Worry, maar het, lees jy Ellie sin, hè? Wacht, nee, niemand dink nou verkeerd, ons is allemaal op die rechte paardie. Cheese red. Ja. Well, hello. Jy skrik so hard, jy skiet so met hierdie lucht. En Frida, gaan jy met jou jetpack ook hier so met kom land en vol maak? Devin, I'm now in the car for you. Thanks for the lift. Ander goed skiet ook deur die lig. Ja. Moet nie vir my hoek. Ter blaas nie. Jy gaat nou sy vond knor hoer pluk. Dan gaat hy nie meer gaan. Iets om daar alleen. Gaan jou vangprop uittrek en jou knor moer plik. Oh my gosh. Ben jy het eindelijk verkeerd? Dis nou vir die so laughs. She finally realized what she said. Did you see that? The car disappeared. Yeah, we've had that issue as well. It was there and now it's gone. Sy fucking vonk, sy vonk moertnor moerplik is als weg. Stoot hom, liefie, stoot hom.
Okay, you're a magician. I didn't even know it. Yeah, Sally. Yeah? Oppas, net of verdwijn ek ook nog. Moet hij hier bij mij? Okay, dat is nou weer aan. Hier is een kaartleving. Hele twee is op de knie. Ja, ik heb twee op de knie. Zit één af. Dat is twee spannen. Ja, dat was een span. Die komt een span nou met diamantjes aan. Met hulle medailles. Te wijs hoe wind gaat hulle is. Ah, Nora, noob now. Yeah, we got a whole team on our own here. Two teams. On our way. Aim assist, apparently. Red. You lag badly there. I was lagging badly there. That was horrible. Oh, ek is al gestaan. Gelukkig is al gestaan. Jo, Nyers! Ek het die een se kaart. Ek gaat nou Uten kap. Wootie, moet nie ingaan nie. Why are you shooting, Wootie? I'm not. It's a glitch, man. It does it. I know it's a Stone Morris's one as well. The last night, night before. Okay. Krek uit, krek uit. It was also, doing that glitch. Ons hierdie een kaart, ek gaan nou try die ander kaart vir inry. They scan me. Ja, kom, get in with me the car, quick. Coming. Okay, let's go reboot our friends. Ja, we just need to get the other car. Kom. Really, when I was spectating Witty, it's like your guns are the animation of shooting. Yeah. So that's a glitch. It's not actually shooting. She always but it's a glitch, yeah. She always have it in bullet shells flying. What the hell? Yeah, but it's not. It's not shooting, but it looks. It's like not actually it. Using. It looks bullets, like it's shooting, but it's not shooting. Yeah. But it's just she, got the but Witty doesn't see it. But I don't but see it. Yeah. But I saw what you guys talked about when I saw the Morris's guns the other night. It's two foot a year. Bless you. Sis. No, it's with Haktu, put some snot on that thing. No, not with the shotguns, Ellie, it's with the dualies. The dual SMGs? Yeah, it's on there SMGs. Only. I only see one footsteps. We can take them together. Okay, span a reboot. Murder. You can move a span in. Watch, behind you, Witty. Behind yeah, you, Witty. Yeah, I know. Oh, because Ilya, it's Ilya Morris. They drove that car straight. Witty, get in, get in, get in. Inna. Stomp you in the spot, like, yes, yes. Ooh, hey, nah. Next week, noob, you're on your own.
Free cookies. Really? Really? Ellie! I'm Boris, just by the way. Hello, Boris! Oh, Marie! Dis wat ek nou net gesê het, by julle vier luister niks. Ek het nie geweet sy was Boris nie. Ellie, oh, Elmarie, Ellie! Sorry, hulle Afrikaans is 'n bietjie starig, Ellie. You didn't know Elmarie. It was Elmarie either, yeah. So don't act all innocent. I can act all innocent. Ek is Engels, die Afrikaans. Vanessa is die enigste ene wat geweet het, en sy het iets sê van Mora, so die oor wacht gepik, he. Vanessa sê niks nie. Sies, Vanessa. Waar is, waar is weggegeer dat het Mora was soos die Viagra, okay? Ons los het maar net daar. In die lucht. What's the other card? No, definitely talking from experience there. Dit is baie man is jong. Ek dink nie hulle wil by Agri hee nie. Hulle is baie jong. Sies vir Tani. Nee, dit is sies vir Tani nie. Ek is rooi vir toeties. Julle. As hierdie stream nie van skyrocket nie, nee, dan weet ek daarom maar nie. Nee, ek sal het, as ons nou afsluit, dan sal ek het publiseer. Ek het dit weer ook gemis. Dan sal ek gaan kyk waar is die lekker highlights. Dankie vir die terugbring naar die wedstrijdie. Ja, jy moet stuur die highlights en dan put it on the group, it's gonna be fun. Especially the tools, the tool one. The tools. And I say, luister my, there's not a tool, nie, natuurlijk sit a tool. Domkracht. Domkracht is mos goed. Vertel. The tool wat jy gebruik om 'n ander tool te tel. We just don't see a cookie. Nee man, Moras. Vanilla. Gooi jy dit in sy kop. This one here is very low. Op die brug. Oké, dan is klaar. Op die brug, Wotie. Wat is op die phone? Damn, ek stoot. Wie de hel is in die... Vertaan nie, hoe is die storm? Is het jy? Moes nie, is het nie. Ek is dood. Verstaan nie, is nie storm. Wat dan nie, ek het een perspistel gehad as jy wat gehad. Jy sien in Afrikaans werk het lekker, want jy sê net, jy kan sê, ek is plat, dan jy crawling, en as jy dood is, dan jy dood. Of ek is neer! Wat is het, Queenie Beanie? Queenie Beanie, ek bereik seker John's knol. Kom. Klim af. Klim af. Ek is nou daar uitklas. Jo. Ish, wat is daai glitch op sy deur? Nie lak nie. Fok uit, nie lak nie. Dis die fucking woord van lak, maar sal ewig nou aan. Dis irriterend met julle nat neuse. As jy lak moet jy promis ook, vroeg ek verkaan nie. En hy naar. Oh my. Ja, hulle chase, hulle chase jou. Ek gaan hier in.
At the end of the next storm circle, it's gonna... 5 ticks. Is that a part that looks like a wall? Today, babe. All different winners. Again. Op wat weet jy? Nee, last week in die week. We had like four different winners, and today we also had four different winners. Wait, kids. Cheers, my friend. You. Gonna get stuck. I know. What's for Tony's sound? Come here, come here. Yeah, sorry. There was some disturbance in the background, so I had to switch mine. Nou knippe. Ek hoor nie as jou game sound. Okay, van my kant. Hi. Oh no. All right, guys. Thanks for the games. Ja, dankie julle. En dankie vir al die games en dis 'n plesier vir lesse, hoor. Ja. Jeez, I haven't laughed like that in games since we first played together. Ah, jy staan aan die vibrating machine. Thank you everybody for watching the stream. Yeah. Hopefully we'll get to catch you tomorrow night for Praat Afrikaans of aan je bank. Woensdag. Ja, but it's on past 9 o'clock now. Ja, maar nou adverteer jy vanmorgen aan se pomp in Afrikaans. Pomp woensdag, ja. Bring jy eie fiets. Maar ek hou van die woord pomp. Bring jy eie fietspomp of jy eie windpomp. Die keuse of jou is eie tompelpomp. Jy kan selfs 'n tompelpomp bring. Jou ma se pomp, jou pa se pomp, alba se pomp. Jy kry 'n pomp, jy kry 'n pomp. O nee, dit klink. Almal kry 'n pomp. Ja, dankie ouma. Wow. En op daai pompnoot. Night, night, almal.